Ons fokus nou op die One Farm Share inisiatief wat die landbousektor behoorlik aan die grond het, soos ek vroeër gesê het. En die twee rolspelers Grant Jacobs van Hello Choice en Nico Groenewald van Standard Bank gesels nou daaroor. So goeiemôre en hartlik welkom aan albei van julle. Môre Elsa. Nico, ek gaan sommer met jou begin. Ek meen, wanneer 'n mens kyk na hierdie interessante inisiatief, wil ek vra hoe en waarom het One Farm Share ontstaan en wie is die belangrikste belanghebbendes? Ek dink ou moet so 'n stappie terugvat. Ons het so 'n paar jaar gelede het ons spesifiek in ons my kollegas in ons Afrika besigheid het gekyk na moontlike oplossings wat ons daar kan kry spesifiek dan nou vir hoe mense in daai tipe van boerdery omgewings suksesvol die waarde of die ouens in die waardeketting bymekaar kan uitbring. As 'n mens dit met Suid-Afrika vergelyk, in Afrika sit jy met 80% van produksie wat plaasvind op klein skaal. Terwyl in Suid-Afrika het ons 'n dualistiese landbou-ekonomie waar ons 'n klein klomp kleinskaalboere het en dan het ons ook 'n geweldige goed ontwikkelde kommersiële been van landbou. So toe het ons in daai deel van die wêreld het ons nou gaan kyk wat ons daar kan doen en dis waar die One Farm konsep begin het. Oor hoe ons hierdie ouens bymekaar kan bring. Nou ja, toe gebeur COVID. Ons het ook voor COVID het ons al reeds begin gesels om te kyk of ons nie van daai oplossings wat ons daar het in kan trek in die Suid-Afrikaanse omgewing in nie. Toe gebeur COVID en soos die Engels sê, the rest is history, want dit het vir ons 'n platform nood het ons, behalwe dat jy leer bid, het dit ons geleer ook hoe ons dan nou van tegnologie gebruik kan maak om die produsent en die persoon wat in die geval dan nou die voedsel nodig het bymekaar uit te bring. So as jy my vra wie die belangrikste rolspelers is dit primêr die mense wat voedsel tekort het of wat voedsel nodig het wat ons dan nou via bepaalde organisasies dan nou kanaliseer en dan aan die ander kant die boere wat die produsent is. Vanselfsprekend sit ons as bank nou as 'n tussenganger en ondersteuner van die ding en natuurlik Hello Choice wat dan die AgTech maatskappy is wat dan spesifiek die tegnologie tafel toe bring. Grant, is there anything else that you would like to add in terms of what exactly One Farm Share entails? Yes, Elsa. One Farm Share is really a way to get excess farm production. So if there's a farmer that has a product which is either in excess or out of spec, and then listing that product onto our online marketplace, which I'll talk about, and then making that product available to go to food distribution agencies to be able to get out to charities. So it's actually a way of getting excess food out to charities, be they child care centres, old age homes, all those kind of things, and basically making that process as efficient and transparent as possible, getting excess food out to charities through One Farm Share. Nou Nico, One Farm Share het dan nou of is hierdie maand bekend gestel, maar ek meen soos wat ek kan aflei, kom dit al of is dit iets wat al oor 'n tydperk van maande kom? So watter sukses, ek gaan sommer hierdie vraag aan albei van julle stel, maar watter sukses het julle tot dusver gesien of beleef? Grant kan dalk vir jou die nuutste syfers gee, maar ek weet toe ons die bekendstelling gemaak het, toe ons vir daai kort tydperk wat ons van November tot Maart maand, toe het ons reeds 270 ton voedsel deur hierdie kanaal versprei. En dit het 'n wesenlike klomp borde kos op die tafel gesit van mense wat dit die meeste nodig het. Ons teiken vir 2021 is 8400 ton kos wat ons op hierdie manier wil versprei. Grant gaan dalk vir die nuutste detail kan gee oor dit, maar ek dink dit is wat ons in 'n baie kort tydjie reg gekry het. Ek dink die ding soos wat hy momentum optel, dink ek gaan ons dalk ons verwagtinge oortref ten opsigte van dit. Grant? Yeah. Also, during our pilot period, we actually distributed 270 tons of food. We've currently got up to 200 tons per month. And by September, October, we want to get to 1,000 tons per month. We started in the Free State and KZN, and now part of our national rollout plan is that by September, we in fact will be sourcing product from farmers nationally, plus in fact distributing it to needy organizations right across the country. Simply remarkable. What are some of the benefits for donors who are making use of this platform? Yeah, I think firstly, because all the food is distributed to registered charities,
anyone who donates food through One Farm Share gets a Section 18A tax certificate. Secondly, if they are a corporate entity that wants to look at their B scorecard, we can actually give them points towards the actual scorecard. But I think, Elsa, probably the biggest thing is being able to get excess food to needy organizations in a very efficient, low-cost, secure manner. Nico, vanuit 'n persoonlike oogpunt, hoekom sou jy mense aanmoedig om betrokke te raak by hierdie inisiatief? Ek dink as ek nou suiwer van 'n ekonomiese perspektief daarna kyk, en dit is wat ons probeer doen het in Uganda waar ons met die One Farm konsep begin het. Hierdie stel 'n markplek beskikbaar op 'n digitale platform. So baie van veral jou kleiner boere wat dan nou sou sukkel om spesifiek van sy produkte ons in die mark in te kry. Hierdie is 'n geleentheid vir hom om van 'n digitale markplek gebruik te maak om van sy produkte dan nou te verhandel. So ek dink vanuit daai perspektief dink ek dit is definitief dit dra by tot produksie en as jy nou gaan kyk daar is op die webwerf is daar nou byvoorbeeld 'n video van die mense wat nou van die boere wat nou daar alreeds van die produkte lewer. En ek dink dit skep net daai geleentheid vir daai mense wat dalk nou nie altyd so maklik by 'n markplek kon uitgekom het. Ek wil vir 'n oomblik stil staan by die ekonomie, wat jy het nou verwys daarna, maar is daar dalk iets anders wat jy kan byvoeg rakende hoe dit die Suid-Afrikaanse ekonomie oor die algemeen sal ondersteun en 'n bydrae sal lewer? Tweeledig dink ek weer eens as jy nou kyk na voedsel, nie net in Suid-Afrika nie, wêreldwyd vermors ons om by 30% van voedsel. Hierdie is 'n geleentheid dat 'n ou sonder om die markstrukture en die markkragte in wanbalans te bring om hierdie voedsel wat dan nou van daai gedeelte wat ou nie in die kanale kan inkry nie, dit word dan nou gekanaliseer en dit op die einde van die dag dien dit 'n goeie doel om dan by mense wat dit die nodigste het uit te kom. So ek dink daai weer eens dit is 'n kwessie van 'n markplek, maar ons krap nie die markplek deur mekaar nie, en ons maak die markplek groter. Grant, is there anything else you would like to add in terms of the economy? Yes, definitely, Elsa. I think when someone looks at it from a South African perspective, there are probably about 12 million South Africans who are in fact food insecure. So if someone looks at children, for instance, if kids aren't eating properly, how in fact can those kids study, and then how in fact can those kids become positive contributors to the South African economy? So kind of taking that excess food, a lot of it which actually would have been wasted, and actually getting it to needy people helps South Africa's total socio-economic development. So it's absolutely critical that people actually participate and actually become part of One Farm Share. And why do you think are these initiatives important to consider in the future? I think firstly from a wastage point of view, as Nico mentioned, cutting down wastage. Secondly, creating a much more vibrant, smaller emerging farmer base, and then thirdly making sure that we have healthy stable people who in fact can actually contribute positively to our society. Ek dink 'n mens kan ook daar byvoeg is landbou is bekend vir tegnologie en die tegnologiese innovasies wat plaasvind. Ek dink hierdie is net nog 'n stappie waar ons spesifiek dan nou van digitale platforms gebruik maak om seker te maak dat ons dan nou 'n markplek skep wat ek dink die toekoms van landbou se bemarking sou wees. Nou Nico, ons het nou verwys na die voordele wat met hierdie inisiatief gepaard gaan, maar ek is seker daar is ook sommige uitdagings wat jy beleef. Is daar 'n paar wat jy kan uitsonder? Daar's definitief ons soos wat jy vroeër gemeld het, ons het heelwat vroeër al met die proses begin. Ek dink die groot uitdaging van hierdie tipe van goed is wanneer jy so iets aan die gang kry, hoe die Engelse woord is, hoe skuil jy dit? Hoe kry jy hierdie ding dat jy dan nou in groot maat hierdie tipe van volumes kan hanteer? En onthou, ons werk met landbouprodukte wat 'n bederfbare produk is. So jy moet seker maak dat wanneer jy nou 'n bepaalde behoefte het en 'n bepaalde lewering aan die een kant het, dat jy hierdie goed bymekaar kan uit. En net voordat ons hier ingekom het ek vir Grant toevallig gevra hoe gaan dit met die logistiek ten opsig van so dit is onder andere uitdaging. En dan natuurlik
vertroue in die stelsel en mense wat moet bekend raak en gemaklik raak met die platform en hoe dit werk. So daai is die tipe van goed, want 'n ou moet nou aktief uitgaan en die ding bemark en seker maak dat almal vertroue in die stelsel kry en weet hoe die ding werk. And is this platform user-friendly, so to speak? Yes, definitely, Elsa. What we've done is that we've actually got different ways of actually accessing it. So we've got a mobile app, so you can download the mobile app. You can actually go to our website, fill out a simple form. You can even call us. So there are a number of ways that farmers wanting to participate or donors wanting to support or else charities wanting to actually get excess food can actually contact us and access One Farm Share. Now, Grant, I've asked this question to Nico earlier, but why would you motivate people to get involved and contribute? I think. Firstly, One Farm Share, and that's why share is kind of the sort of focus, is to actually share the kind of benefit, excess production with those in need. So I think firstly, at a personal, social level, it has very, very critical benefits. I think secondly, for farmers wanting to move some of their excess products, also actually helping smaller farmers as well. So those are some of the sort of critical benefits. I think also what it does is it starts to bring the actual distribution of farm products into the modern world. So rather than having to only actually use old style methods, you suddenly every single phone becomes something you can actually use to actually move and distribute your farm products. Weer eens op 'n persoonlike vlak, Nico, hoekom is dit vir jou so 'n voorreg om deel van so 'n inisiatief te wees? Ek dink Grant het vroeër daaraan geraak. Ons sit in die korporatiewe wêreld en dit is groot en is besig en mense raak maklik verwyderd van 12 miljoen mense wat nie seker is waar hulle kos vandaan kom nie. Hierdie is iets wat ons prakties kon doen. Soos ek sê, COVID het natuurlik die ding nou net 'n bietjie vinniger laat gebeur. Die bank het van sy fondse wat beskikbaar gestel is vir COVID, het ons nou spesifiek gekanaliseer na hierdie projek toe om seker te maak dat ons die ding kan momentum gee sodat ons daai voedsel kan aankoop. So ek dink dit is ons sosiale verantwoordelikheid as 'n korporatiewe speler om by die tipe van goed betrokke te raak. En as jy nie kos het nie, dan kan al die ander goed glad nie gebeur nie. So ek dink ons staan nou toevallig ook in landbou, so dis vir ons 'n tweebenige ding wat vir ons daai voordeel gee. Grant, something that you would like to add? Yes, I think also, what it does is by using an online platform, what it does do, it actually brings visibility to the agricultural supply chain. What it does is also brings efficiency, and I think ultimately that will help the agricultural sector become much more sustainable in the longer term, which is obviously critical for South Africa, but I think very essential when you look at food supply and food security. How would you explain or describe the role of research within this regard? What we're doing there is that constantly collecting data. So we actually, so what we are is collecting data about farmers, where the farmers are. We are in fact collecting data about where the food shortages are, and in fact by actually understanding that, we can actually optimize the actual supply chain between farmers and needy organizations. Nico, enigiets anders wat jy sal wil sien rakende die sukses van hierdie inisiatief in die nabye en ook die verre toekoms? Kyk, die ding is van selfsprekend nog in sy kinderskoene, maar soos Grant nou gesê het, onderliggend tot hierdie hele proses is daar data. En wat kan ons met al die data doen? As ek dit nou weer terugtrek na ons One Farm konsep wat ons in die res van Afrika toets, as ons hierdie data kan gebruik, kan 'n bank baie goed mee doen. Maar ons kan kyk waar ons kan finansier, ons kan kyk waar ons kan versekering bied. So ons kan verdere toegang gee ten opsigte van transaksie, die transaksionele platforms van ouens wat moet koop en verkoop. So daar's ongelooflike geleenthede as ons iets met hierdie data kan doen soos ons dit ontwikkel en soos wat ons al hierdie goed intrek.
Grant, lastly, what is the website that we can visit? You can go to onefarmshare.co.za, or else you can also email us at onefarmshare@hellochoice.co.za. Thank you so much for joining us. Dit was 'n voorreg om met julle te gesels en ek sien ook uit daarna om hierdie inisiatief dop te hou in die toekoms en te kyk wat presies gaan gebeur en hoe dit gaan ontwikkel. Thank you, Elsa. Dit was dan Grant Jacobs van Hello Choice en Nico Groenewald van Standard Bank. Ons skakel gerus môreoggend weer in op Grootplaas vir die jongste landbounuus.